staan hier so 'n kukuyu weiding net buitekant Plettenberg Baai wat oorgesaai is met Governor Diploid meerjarige raaigras. Governor is 'n gras met 'n baie digte groeiwyse, soos julle kan sien, en 'n fyn halms het, en is juist hierdie fyn halms en hierdie digte groeiwyse wat vir ons juist goeie kompetisie gee teenoor die kukuyu en die vermoë gee om goed te kompeteer met die kukuyu. As ook goeie weerstand te bied teen vertrapping in die winter en die kouer maande en die nat maande. Let op die digte groeiwyse van die Governor. Ja, in hierdie kamp gaan ons lekker goeie produksie afhaal in die komende winter. Hierdie plante is reeds op 'n baie volwasse stadium en gereed om te produseer, soos die lente ook gaan naderkom na die winter. So hier gaan ons 'n klomp melk afhaal en dis maar waarna ons almal soek. Maar die rede vir die goeie digte groeiwyse van die Governor is sy vermoë om dogterhalms te produseer reg deur die seisoen. Goeie dogterhalm formasie, soos julle kan sien hierso, eerste blaar, tweede blaar, derde blaar van die raaigrasplant en hier kom die nuwe halmpie uit. Hierdie halm gaan vir ons in die lente baie goeie produksie gee en sy gaan ook weer haar dogters maak. En is juist hierdie vermoë om sterk dogterhalms te vorm deur die seisoen is juist waar die gehardheid en die volhoubaarheid van hierdie kultivar lê. As ook die topproduksie. Hoe meer dogterhalms ons kan kry, hoe beter kompetisie het ons met die kukuyu. Hoe langer het ons raaigras op ons weidings, hoe meer kwaliteit het ons op ons weidings, hoe beter energiewaardes en proteïene en hoe meer melk het ons in die tank. Is dit nie maar wat ons almal wil hê nie?